Okay. Hi daar. Ek is Shane Jensen. Ek is 49 jaar oud. Ek is die huidige op hierdie naweek wat voorbij is, ek die Afrika se sterkste man in die meesters afdeling gewen. En so ja, dit is amper soos die wêreld se sterkste man, maar nommer 1 in Afrika in die meesters afdeling. Ja, ek was in Rustenburg gewees. Dit was 'n 3-dae kompetisie. En my agtergrond is dit ek in 2018 of 2016 is geskiet in 'n gewapende roof in die Kaap, en die dokter het gesê dat jy cool is, deur my gesig en my nek gebreek. En die dokter het gesê ek gaan nooit weer gaan swaar gewigte doen nie. En ek het besluit om hard te oefen, en ek het uitnodiging gekry om 'n IJslandse sterkste man te doen, en ek is daarna toe en jy het goed daag doen, 'n 6de plek gekom en teruggekom, en jy het die George Cow gedoen. Ek het Suid-Kaapse sterkste man gewen. Ek is Durban toe vir Static Monsters South Africa. Ek het daar eerste plek gekry en uitnodiging gekry Ohio toe in Amerika, en Southern Hemisphere sterkste man. Maar ongelukkig met COVID kon ek maar nie toe gaan nie, En die laas jaar het ek Afrika se sterkste man in Mosselbaai hier gehost, so ek kon nie deelneem nie. My twee vorige jare het ek deelgeneem, ek het derde plek en derde plek weer gekry. Maar hierdie jaar het ek gewen, en dit gee my uitnodiging om in volgende jaar Official Strongman Games World Masters Strongest Man toe te gaan in November volgende jaar, as a number one ranked South African Masters Open Strongest Man. En ja, so ek sien uit daarna, en ek is trots op waar ek oefen. Ek oefen by Eden Fitness in Voorbaai, en hulle het 'n groot strongman seksionaal wat hulle vir my opgerig het, en ek oefen hard daar, en die kompetisie het regtig goed gegaan, en ek sien uit na die volgende kompetisie. En en hierdie naweek het ons 'n klein kompetisie by Oxy Gym, so log press en 'n deadlift kampioenskap, en wat ek gaan deel, my kinders gaan eintlik ook saam deelneem. En dit is ek wil graag net sê ek is trots op Mosselbaai, en ek is om vir Mosselbaai te represent in die Wes-Kaap. Ek is die enigste ook van in die meesters afdeling van die Wes-Kaap. So ja, baie dankie.